Daar's niks evidence dat die curriculum werk nie. Hulle adopt die en hulle implementeer die. Oor die laaste, 12 jaar, het hulle 100 maal evidence gehad dat hulle moet shift in science. Nee, dit is. Right? Nou in die Manenberg, nee, daar is nie maths, daar is maths lit. No? Daar is die science. So, as sy in die Manenberg school gaan, dan het sy sal nie medical kan study nie. You know, sy sal nie kan engineering kan study nie, because daar is die subjects hier nie. The reality is dit, dat hy matriculant papi beteken fokoli, because die groot probleem is dat die education level is laag, man. As jy dit maak in graad 8 en dan gaan jy op die hoek sit. Daai se kom jy die amount van night te sien hier. Dat is baie. Is klom. Nou, die ander reality is die, Manenberg het nou net 2 high schools. Phoenix en Manenberg. Die actual capacity van die 2 skole is 1000 learners. Currently is die capacity overloaded nou. Ons het 11 primary skole. Ne? Wat 2 high skole vir 11 primary skole. 11 primary skole. So maak ons net 'n average school. By die 2 high schools staan die kanse dat daar 40% van die grade 8's fail. So hulle graduate nie na grade 9 toe nie. So nou het sy, so sê 300 learners wat klaar bly in graad 8. Met de 800 wat nou kom. En die skole het die capacity nie, die education budget is gekat, teachers word gefire. 2500. En dit mos nou nie net Manenberg nie, man. Ons weet dit across die klets. Is dieselfde ding, right? Ek kan jou nou werk toe, ek kan jou toe gaan. Die story bly dieselfde. Because you know, die system wat ons in is, het nog nooit verander nie. You know, ons het die baas gechange van die system. Ne? Die baas was gechange. Maar ons weet nie. So, as ons kyk na die current curriculum, wat hulle CAPS curriculum, is 'n curriculum wat gefail het in Amerika. Right? Nou sien sy, die community, is mos 'n lost cause, man. Niemand, die leidt is van die school gehad, niemand worry nie. Daar is die ander opleiders wat jy nou op hier. Maar nou, die oor en die media paint a picture mos, man. Kyk die plek is wild. Nou, my antwoord altyd is die, as ek wil, ne? My hond moet wild is, dan maak ek my hond vast en ek maak hom in losie. En ek maak hom wel lang ketting vast, ek maak hom kort ketting vast, so ek frustreer hom. Right? Dan, hy is kwaad vir my, want ek maak hom, maar hy gaat nie vir my charge, as hy nou hier kom, dan wys sy aggression towards jou. Right? Dat is wat jy op presse doen. Ons is op 'n kort ketting vast, my bro. Ons is op 'n baie kort ketting vast. So this is Manenberg. As one can see the conditions of Manenberg, you know, a community that people label the people as all gangsters, etc. But that is not the case of Manenberg. Here is people that wants to live. There's people that wants to provide for their families, but yet we're living in a society. You know, we are living under a system that don't allow colored people to prosper. Understand? Due to the policies created that is against us as colored people. As one can look at the fields, you know, as one can look at the conditions of which our people live in. Nah, man, how is this a normal society? How is this a normal society? How can you raise sober-minded thinking people in such kind of societies, understand? In such kind of communities. Yeah, one can see a local business owner, you know, making ends meet, providing a service, you know, employing people, understand? Yet you will get people that said, nah, ek kan dit mense wil werk, maar op die einde van die dag ons wil werk, ons soek net die opportunity, verstaan, ons soek net die opportunity, hy kans om onszelf te bewys, but still, one don't get it. They label us all as gangsters, as people that do not want to be a part of a normal functioning society. But how is that the case? As one can look, business owners,
in our community. Since. Good day, guys. Welcome to another episode of Wake Us Up in the Hood. Today we are with a resident of Manenberg, a entrepreneur, Mr. Jonathan. We just wanted to find out, man, how did you come about this business? So currently, the business that we're running is a recycling buyback center. No? So we supporting the people that is scratching in the bins and taking out what we call money makers. No? So plastic and aluminium cans and things like that. No, so I've been in community development for the past 24 years. And it's a career that I've chosen, but it's a career also that I know. It doesn't necessarily as a quite financial support, right? So ze gaan nie 'n miljonair raak nie. Ze sal ander mense help om ek kan nou Afrikaans. Ja, Afrikaans. So ze kan mense help, maar as you know daar is nie 'n financial backing kwijt vir jou nie, you know. So deur die jaar het ek maar altyd different type of businesses getry, man, you know. So one of it is to sustain the work that we do. Because there's always a fight for funding, man, for organizations. And I've learned as I was working in different categories that you can either wag vir 'n groot fund om uit te stiek in jou, of jy kan dit maak weer. Nou wanneer jy wag, dan staan jy like nog altyd in die lyn buitekant, hy's honger. Parents sukkel nog altyd met hulle kinders wat op drugs is en jy wag nog altyd vir funding. So maak dit weer. So 2018, a friend of mine gave me a gift. I was unemployed at the time. So wanneer ek sê ek is unemployed, mean it ek earn nie geld nie. But I'm always working. You know, I was working prior to that for a different organization. And then I left and I was doing my own thing. So I wasn't drawing any salary at the time. And a friend of mine gave me a gift of 3,500. So toe sê ek my vrou, kyk jy, ons kan nou die 3.500 rand vat, no? Dan kan ons nog aan kos koop. Maar hy gaan nou ons gaan nou net kos het vir die maand. Right? En dan moet ons nou alweer vra, jy, waar gaat ons nou niks man sien? Maar as ons nou die helfte vat, en ons koop kos van die ander helfte, because ons moet eet, en ons gebruik die ander helfte, ons kyk wat ons kan doen. So we started this business in 2018 with 1,200 rand. And I mean, God, die Here was goed vir ons, you know, ons is nou, ons is 6de jaar, currently, and you know, ons employ different means at different stages, you know. Yeah, so it's a staying organization ook, because van die profit, dus die profit deel ons in die helfte van die profit gaan towards either feeding of whatever projects ons currently bezig is mee. So helfte van die profit gaan daar en dan die ander helfte sustain my household. Maar dat is die rede hoekom ons die business doen. So would you say that if one look at the community of Manenberg, one see that there is not a lot of opportunities, you know, for business owners, entrepreneurs, etc. Do you then think that it is important for a person, a resident of Manenberg, to not be dependent on a system, on government, etc., but to do their own thing? Kijk je, ik denk als klomp opportunities in Manenberg, man. No? Ik het groter recht in de community. So ik weet dat als klomp. Sadly, the reality is dat die community was nooit gedesigned voor business. So als jy Miestersplein toe gaan, dan is daar 'n business hub area. Vir groot besigheid, maar ook vir klein besigheid. Town center, die plaza, allemaal die areas. As jy daar toe gaan, in die reg van die main road, die hele main road is 'n besigheid. So Hanover Park het 'n terminus en het 'n business area. Manenberg het hy movie. En dat Het het hy. So,
Maar dat is opportunity, man. Because die laan, ik het zeg baie die ding, die laan is een kwaai, because die laan is die bizarste area. Maar, het kost geld, man. En daar is die support voor die. Daar is die necessarily support voor small businesses, om te zeggen, kijk, ik ga nou iets uit die grond uit maken. Daar niemand heeft nog aan mij toegekomen en mij gezegd, Jonathan, hoe kan ons jouw business supporten? Maar, mijn bezigheid, en ander buyback bezigheid, haal meer dan amper 60.000 ton vullis uit die landfill uit. Ja. Right? So is het dumping problems. Maar als allemaal die vullis op die dumping area moet nemen, elke dag rij ons hier weg een ton en een half. Ons is about hoeveel buyback centers in die community. Right? Niemand heeft nog gekomen en gezegd, kijk, ik denk jullie doen, jullie helpen ons. Specifically misschien waste management en die mensen. Nee. Was het die stuk grond wat die ook aan is? I claim that piece of land. Dat was een dumping area. No? Ons het zelf schoongemaakt met die community. Ik het zelf bij fence opgezet daar. Ik het zelf bij buildingen opgezet. Ik bouw zelf nou, laat dat hek op is. Ons het geforst die city om een agreement met ons te... Nog geen cent net hulle gekom en kom sê, Jonathan, you know what? Ander tye toe die dumping area gewees het, hulle is nou besig om skoon te maak, daar moet hulle een keer maand 'n trek te bring en 3 trokke. So hulle spend nie meer geld daar nie. Hulle het nog gekom om te sê, hoe kan ons miskien die geld wat ons sal gespend het daar, miskien invest in die projects. So daar is die support, man. Daar's opportunities. Daar is opportunities, maar as net daar is die support om van te komen. Nou, ik is een beetje van de duivel brouwen. Ik sta niet stil in wachten, Maar dan is er mensen wat nog niet, zoals ik is. Als je misschien uit die gedachte, maar je hebt die ijverigheid. So, hij gaat niet uit zijn weight misschien niet. So, nou moet je een beetje helpen. Nou, dat is de right type of move voor me. So, dat gaat niet happen. Okay. Maar nou, dat is het dan, like you mentioned, the business hub, there's no business hub in Manenberg. But if one look at the population of Manenberg, how many people would you say is roughly now about 140,000 mensen, als het niet meer is. Oh. So the census say now is about 90,000. Hij is kakpraat, sorry. Sorry. Hij is nonsense. Het kan nou meer dan 140,000 mensen. Ja, hij is bij je. The average household is about wat? 8 mensen. Een huis, right? So, en dat is niet in die huis, nou, dat praat je van die 3 hokjes in die jaar achter niet. No? So, zij het nou, so in die ene huis is er 8 mensen, in die jaar is er 3 hokken, met 4-5 mensen per hok. It's crazy, but like you said, there's no business hub, understand, but that's why I feel that stories like yours is needed to understand, and the initiative that you took, understand, like you said, there's a benefit to this business. There's a major benefit, but yet the people, the system, the government don't see that benefit, understand, and there it comes again down to where at the end of the day we know that there's a big cloud around Manenberg that is a gangster's paradise, etc. But one can see the youth. We took a drive here to your place. We saw that there is many that is just sitting on the corners, man. We staan en ik vraag die man, is het een public holiday, wat gaan aan? En is dat zie je, man. Understand? How did it come till that point where... Kijk, it's a sad reality, man. So, I told you that I've been in development for the past 24 years. The bulk of the time I've been doing specifically youth development with high-risk young people. So, the latest was op je pad zien. Dat is high-risk nog niet. Hij is op je brink van high-risk. So, de latest wat ik mee gewerkt heb, was hij is al klaar niet trong, hij is al klaar, hij kan geschiet al, hij weet raak al, So, about 16 jaar van hij het ik die weken doen. Met die latest op je trong, support hem, help hem uitkrijgen, opportunity, zien wat ik kan maken. Right? En toen zijn zoals die week, because to realize was ik zei, kijk, nou, ons kan niet wachten bij de latest om op je trong te zijn. Het is het eigen probleem is zoals. En so die organisatie wat ik currently run, zijn naam is Love Out Loud. LOV Out Loud. En die gedachte was om te kijken naar eerste, hoe supporters, leiders, wat op je school is, om op je school te blijven.
No? En zoals currently die board het de discussions gehad, so die theme voor onze week gaan rondom wat ons praat van education to employment. Because the reality is dit dat we celebrate currently no meer matriculants in die minimum, maar hy matriculant papi betekent fokoli because matric pass rate is 30%. So jy kan nie om te gaan studie, om net in te kom, moet ze pass met 70%. No? En actually, dan moet jou subjects wat jy gechoose het ook goed is. Goed is, ja. Nou in die Manenberg, nee, daar is die maths, daar is maths lit, ne? Daar is die science. So as jy in die Manenberg skool gaan, dan het sy sal nie medical kan study nie. Sy sal nie kan engineering kan study nie, because daar is die subjects hier nie. So nou sy moet spat uit die Manenberg. Maar die skole daar buite kan is daar klaar voor, right? Plus nou, check of deze mensen het wel als journal. So die groot probleem is dat die education level is laag, man. Wat kan dan komen zijn? Die education level is laag, man. No? So currently is the reality, the reading level op onze primary schools, grade 7 primary learner, zijn reading level is grade 3. So hy kan net lees op high level. Hy kan nie lees met understanding nie. Which means, as jy vir my boekie nou om te lees, eerstens gaat hy sukkel om te lees. Maar hy might deur het gaan. Maar as hy klaar gelees het, dan vraag hy van wat het hy gelees. Dan verstaan hy nie wat hy gelees het. Right, so nou, because die school wil nie sukkel met hom en nou plaas hulle van oor na graad 8 toe. Maar nou high school se onderwysers is mos nie getrain om jou te leer die goed te neem. Hulle follow net op die foundation wat jy vandaan kom. Right? So as jy dit maak in graad 8 en dan gaan jy op die hoek sit. Dan gaan jy op die hoek sit, right? Nou die slegte part van die is dat jou parents het miskien ook die skool klaar gemaak. So hulle het die ability om vir jou te help, right? So wanneer jy nou strol, ek sê aan ek kan strol in skool, dan het ek my opgesluit in die huis tot wanneer die skool uitkom. Nee, so jy stiek eens meer weg vir jou ma nie, because jou ma sê nie meer vir jou moenie skool toe gaan skool toe nie, because sy het ook die ability om vir jou te motivate. Sy kom van hy wat sy nie het nie. Sy het die educational values of hy wie ever vir jou groot maak het jy daai nie. Nee, jou ouma is te oud, jou ouma kan nie. So nou die system en dit kan sy teruggegaan het, sy moet net 10 dae uit die skool het, as sy af van die system. As sy 10 dae uit die skool het gebly het, dan remove hulle jou van die system. Right? Nou moet jou parents gaan motivate, hoekom sy weer moet op die system kom. Right? Maar, jou ma, of niemand gee om jou. Daar kom sy die amount van light te sien. Dat is baie. Is klom. Nou, die ander reality is die, Manenberg het nou net 2 high schools. Phoenix en Manenberg. Die actual capacity van die 2 skole is 1000 learners. Currently is die capacity overloaded nou. Die skole is possibly, deze Manenberg is possibly, because the silver stream van academic na school of skills to move. So nou moet die learners gaan, ons het primary skole. Ne? Wat 2 high skole vir primary skole. Primary skole. So maak net 'n average school. Primary skole. Elke primary school se capacity het about 600 tot 700 learners, right? So elke primary school het 2 grade 7 klasse van 70 learners per grade 7 klas. Next jaar moet daar amper 800 of meer grade 8, grade 7's grade 8 toe gaan. By die 2 high schools staan die kanse dat daar 40% van die grade 8's fail. So hulle graduate na grade 9 toe nie. So nou het sy, sê 300 learners wat klaar bly in graad 8. Met de 800 wat nou kom. En die skole het die capacity nie, die education budget is gekat, teachers word gefire. 2500.
En hy is hartseer, man. So daai is hoekom te Hy- sien hy- wat hy- jy sien hier op die grond. En dit mos nou nie net Manenberg nie, man. Ons weet dit across die klets is dieselfde ding, right? Ek kan jou Nommerberg toe, ek kan Delft toe gaan. Die storie bly dieselfde. Dieselfde. Because you know, die system wat ons in is, het nog nooit verander nie. You know, ons het die baas gechange van die system. No? Die baas was gechange. Maar ons weet nie. So, as ons kyk na die current curriculum, wat hulle CAPS curriculum, is 'n curriculum wat gefail het in Amerika. Is 'n failed curriculum in Amerika. To adopt ons die curriculum, daar's niks evidence dat die curriculum werk nie. Hulle adopt die en hulle implementeer die. Oor die laaste, 12 jaar, het hulle 100 maal evidence gehad dat hulle moet substance change. Nee, dit is, right? Significantly, is daar niks vakke wat life-giving is, man. So kyk, julle nou gekom is iemand besig om te bou, jy weet ek, right? Die uncle is nou 78. Hy is die beste fabriekleier in die area, nou. Ek en hy het gepraat dat ons van 'n masonry program staat wat hy van sy skills gaan leer. Hoekom kan ons daai type of goed doen? Hoekom kan 'n lady nie van grade 8 af decide kyk ek wil elektriesien is? Desmond is 'n roofer. Hoekom kan ons nie 'n lady in grade 8 decide kyk ek wil construction gaan doen, right? So, like, sy moet nog altyd match en sy moet nog altyd lees skryf, sy moet nog altyd goed te doen, maar, you know, wanneer sy by grade 10 kom, het sy die ability om 'n besigheid te start, man. You know? Maar ons dink nie daai way nie, man. You know, ons government dink nie daai way nie, because as a government is connected met die grond nie. Met die grond, ja. Daar is hy, hy's hier, you know, and continuously, die policies blok sekere goede, man. You know, so okay, ons bring op besisies in. Hulle is 'n kwai party. Maar die reality is dat wat hulle baklei nou is policies. Right? En om die policies te change, gaat baie lang vat. Right? En die master van die policy gaan die policy defend. Right? Sien jy? Die man gaan het defend. Because some way benefit iemand. Hey, die, you know? En therefore sit ons right hier op die grond. You know, 120 of you mean julle die amount van leiers wat julle weet ek en gesien het is baie. En daar is er nog een ding wat ik wel ook weet van you stated that the population 150 and growing and counting. One look at our teenagers, the females in particular, you know, the high rates of teenage pregnancies. And that is also shocking because at the end of the day, it is kids raising kids, and the cycle it keeps on now continuing. Understand? And like you mentioned, high schools are too compared to primary schools, so it is set up now in a way that moenie worry nie, man, sy gaan net nie maak tot high school. Why? Verstaan? Raak sy maar besig in die straat en op pad en stuff like that. But yet, like you said, the master of the system, he paints the picture that it's a working model, it's a working system. You know, the people are passing and etc. But clearly one can see that it is not working. It's not working. It's not working. Kijk, né? Ik repeat mezelf altijd. In COVID, die eerste lockdown, die eerste 21 days, die mense wat die meeste verloor het, was die mense wat elke dag geëarn het. En op die Cape Flats is die 70% van ons workforce. No? Daar is 70% van ons workforce verdien dagelijks, hulle verdien nie weekly nie, of monthly nie. As ek per dag klaar gaan, soos die ankel, as hy nou klaar gebouwd per dag, dan krijg hy daglig elke dag. Right? So, as ek was lucky, because ek het self gedrood hier COVID, right? Dit het nie vir my geëffekkie. Toe hulle van my sê, nee, bly by die huis, het ek makkelijk na, as die probleem nie. Sien jy? Maar, die ankel, moet mos uitgaan, man. As hy nou vir dag 350 rand verdien, ne? Dan is hy nou vir dag vir krag, vir kos vir dag, allemaal hy vir dag. Nou verdien hy nie môre nie. Nou het hy miskien nog 'n bietjie van vir dag vir môre, right? Maar hy verdien nie oor môre nie.
Nou het jy meer nie, right? Daai was die eerste mense, domestic workers, gardeners, daai mense wat ons weet, by die einde van die dag, verdien hy sy salaris, hy gaan huis toe, right? Die system het die mense geprotect, because daar was die UIF support vir die mense nie, want die mense is nie geregistreerd nie. Sien jy? Nou, jy het dus, systems in plek. Ek dink hulle het getrou om te cover, nou die 370 is 'n ding wat hulle gesê het, kom ons cover die move, maar het word nie eens reg jy gedink, because die mense wat die 370 moet kry nie die 370 nie, maar die bra wat nou hoog op drugs is, het jy gesien, die mense, die lyn is vol, van die mense, daar is hier 'n way, hoe die master van die system kan regulate. Hy regulate die system reg, because as hy nou reg moet gekyk het, no? Die besigheid wat ek het, support mense, baie mense, hier is klomp drakkies wat kom hier, maar hier is 'n antie wat kom hier, elke dag, sy gaat skar op vroeg in die oggend, dan kom sy, dan loop sy weg met 70-80.000 rand, hy is 'n dag, hy is kos, ek kan met 150 rand lig op die dag, maar, sien jy, so sy support daar kinders hier, right? Nou die master van die system, sien nie die nie, because as hy nou, of sy in die Saudi State gaat skar, of in die South Park gaat skar, dan zag jy nou wat hulle weg daar, because hulle behoort nie daar nie, hy is te veel, sien jy? Daar is, it is, die economic oppression is heavy, man, right? Nou, die oor op Manenberg, die oor op Anouwe Park is groot, man. Die oor op Bonnieville is groot. Hoekom? As jy hoor, daar is alweer 20 mense geskiet. As jy hoor, dan was alweer 'n meisie geryp, 'n kinders weggeraak in die communities, right? So, die media paint a picture, kyk, die communities is doom and gloom, right? Maar ek kan die community, ek jou nog gesê, ek kan jou kar los, ek kan jou guarantee jou kar raas, niemand gaan krab by jou kar, right? Daar is klomp stories van mense wat het maak mee bro, die ding, en hulle worry nie wat die oppressor sê nie, hulle worry nie oor die master van die system nie, because hulle het gesê, as ek moet wag vir die master van die system, dan gaan ek dood, maar sadly, hy het die master van die system ook vast op mense, man. Hier is 'n meisie kan 2 weke gelede. Nou ek het nie geweet sy is in die skool, maar ek sit daar wat hulle my gekry het en ek sien sy kom winkel toe. Met 'n sustertjie. Nou notice ek dat dis nou die derde dag wat ek vir haar sien by die huis. Ek sê toe ook reg tegen my, nou praat ek groep ek vir sy vir jy sy bly buite skool het, man. Ek hou nog al van dit dat sy buite skool het. My assumption is dat Sama hou uit die skool het, want sy moet agter die baby kyk. Man. Sy sê vir my, Uncle John, ek ben nog nooit op die skool nie. Vir die jaar nie. Sy het geslaag grade 7. Maar sy het jy birth certificate. Ja. So sy kan nie high school toe gaan nie. Ek baklei al nou my home face baie lang om te sê, kyk, because die ma moet eers nou in die lyn gaan staan om 'n appointment te maak. Sy gaan nie nou soos sy normally vir jou kind gaan apply nie, né? Sy moet nou 'n appointment gaan maak, so sy moet nou in die lyn gaan staan om 'n appointment te maak. Dan wanneer sy die appointment kry, oor 3 of 4 maande, right, moet sy weer na die lyn gaan staan. So die motivation vir die is poor. Toe spat ons so, ek ken my chairperson in die organisation, toe gaat ons social development toe, in die Etlon, want ons soek channels, man, om te because sy sê nie nas die ene nie, ek meen, dit is klom van hulle, ne? Klom like this, wat die geregister is, man, hulle is ghost mense, hulle exist op die skool, sy kan reder by primary toe gaan, sy kan Rio Green primary toe gaan, die skool gee vir jou 'n brief, die skool het guarantee vir jou 20% van hulle learners as jy geregister nie. Alright? Die mean as hy grade 7 geslaag het, hy kan nie high school toe gaan nie, because die high school kan nie vir jou vat, sone 'n certificate, a birth certificate, right? Nou, die mean, die is die ander hoop wat sy ook nou sien, hier op die pavement sit, because hy kan nie gaan nie. Nou, jy het ons die picture van die oor buitekant, man. Nou, as ek vir jou die nou gesê het, right, nou sien sy, die community, is moes 'n loskoos, man.
niemand, die leiers van die skool gaat, niemand worry nie. Nou, die meisiekind, sy is 14 jaar, sy kan my self homofeest toe gaan nie, man. Sy kan nie self gaan nie. Maar, ek vraag wat toe, jy kyk as jy kan help, sy sê vir my, Uncle Jono, as jy kan help vir my, ek wil môre by die skool is. Sy sê, ja, so ons trein om vir seker te maak dat sy niks, ja, by die skool kan kom. Right? Daar is die ander opleiders wat jy nou op hier. Maar nou, die oor en die media paint a picture mos man. Nou, kyk die plek is wild. Nou, my antwoord altyd is die, as ek wil, ne, my hond moet wild is, dan maak ek my hond vast en ek maak hom in losie. En ek maak hom wel lang ketting vast, ek maak hom kort ketting vast, so ek frustreer hom. Right? Dan, hy is kwaad vir my. Want ek maak hom, maar hy gaat nie vir my charge. As hy nou hier kom, dan wys sy aggression towards jou. Right? Dat is wat jy oppresse doen. Ons is op 'n kotketting vast, my bro. Ons is op 'n baie kotketting vast. En so ons reaction, right? Word jy gesien, hulle sien nie die ketting, hulle sien net die reaction. You know? Hulle sien die pad is vol light is wat klip gooi. Right? Ons sien nie die reaction, maar ons sien nie die ketting. Right? So nou wanneer die media praat, dan is hy die slegte goede wat daar opkom. Nou, ons moet nie responsibility vat vir hy. Ons moet die leid die leer, jy kyk hier, hy sê die way om te react. Maar sadly, is die leid nie in my huis. In my huis, ek is my vrou is hier, is 2 parents, ons het significant values en goede wat ons implement. Daar is ja buite nie man. So jy kan nie, as ek leid die waar buite kan vloek, kan ek nie vir hom sê, hey, dis om beskoffie, because the reality is die, wat my kind by my hoor, en wat hy hoor by sy huis, is 2 different goede. Right? Daar is hoekom sy 5 jaar oud leid hy nog hoor, Sampella en goede, because daar is die language, wat hy hoor, daar is wat hy ge-expose word. Right? Ek het over even gesê, die average household is 8. Daar is die average. Daar is households wat hoger as hy is. Nou bly hy leid hy in 'n hokkie, 'n 3x6 hokkie, saam met sy ma, sy pa, sy sis. Daar is hier kamer nie. Right? So, wat hy sien is wat hy sien. Die leid hy, sy brein, is 'n adult al. Hy het al gesien al, goede, wat sy nog nie gesien het nie. Hy het al gehoor goede, wat sy nog nie gehoor het nie. Right? So nou, sien jy die ketting, wat om die leid is in nekke is. En sadly, die is die reality man, waar ons in sit, you know. En die is kom ons meer mense moet kry, om te help die ketting remove man. You know, no, die ketting moet sy self remove, because die presse gaat het remove, you know. Hy gaan het remove, because die media verkoop meer, wanneer hulle gesê, jy, daar leer weer iemand in die pad omgeskiet. Is meer die, ja. Kwaai, you know. Ja, is meer oor die fout van Manenberg. Hy verkoop as like wat het, so wat jy dink, guys, ja, nee. dat is waar, that is very potent in wat jy mense, dat die vrou kom hier, verstaan, 'n ma van kinders, en sy kom, and she does a thing, and she recycles and do what she needs to do, but if she goes into another community, then she will get labeled. Maar die ekers toe? Ja, julle hou die huise dop, julle wil inbreek, verstaan, julle wil die doen, julle wil die doen, julle wil community go afbreek, but they don't understand what is really taking place, understand, and why people do what they are doing. And that's why it's important that die mense is halfpas voor die oggend is hulle op. Ja. Die mense, kyk hier, die mense staan vroeër op as mense wat klonk help doen my bro. That's why I've been advocating and said, kyk, die moet gerecognize word as 'n official employment. Because die man is halfpas voor op. Right, dan hoor sy die drome hier af aan die pad. Sy hoor, hier is die mense besig. Right, die mense skarrel tot in die Kaap. Kom hy mense uit toe bro. Elke dag, hy weet, right, hy gaat vandag uit die Coloureds toe. Môre is dit Bridgetown toe. Kyk hier, en hy weet, as hy nie, halfpas voor op is nie. Daar is iemand al voor hom, so hy moet, early bird catches the worm. So wat sy van my sê, nou die mense is lui. Ja. Wat sy van my sê, dat die man wat halfpas voor opstaan, om in ander mense sy gemos te gaan kry. Right? Om hier te kom goed te sê, dis lui. Hulle wil die weet nie. Nee, my bro. You know, maar daar is die label wat ons het.
As the label, Hy is die ja. label wat op ons is. Dat colored mense wil die weekie. Nou ek ek werk lank met colored mense, né? Daar is baie goede wat jy moet bied van colored mense, né? Ons dink, you know, ons dink ons is die beste, maar ek kry 'n laaitjie nou. As jy weer maar 'n laaitjie daar buite gaan vir sê wat wil jy week? Ek sê ja, wat 'n week wil jy doen? Ek wil 'n kwai week hê man. Wat 'n gratis sê. Ja, ek het nog nie gratis geslaag. You know, ons lieve soms keer in 'n babbel man, you know, en soms keer moet in die reality moet kom, right? Maar ons nie eers te gou om die ketting te hang, you know, ons moet 'n ketting hang, you know. Daai mense nie, alles besig is altyd probeer. Altyd. As iemand staan hier rond te kyk, wat sou bisa maar vir voor as R15 vir. Alright? Die laaitjie wat nou hier wel, jy bly om dit ry. Alright, ons nie gou net ek kan ook wel. Alright? Maar you know, ek het 'n besigheid nou. So die winkel, so een boks is gebruik. Gaan na kom kyk jy welke boks daar vir hulle. Alright, daar verdien iets. That's elke dag jy weet. As maar net, you know, jy moet gou die bubble bus in the reality van dit sien. And that's the thing, how people is too latch on this chain that they cannot see, they cannot think, they cannot use their brain for themselves. Why? Kan nie. You know, to see where the opportunities, because they are being held. You know, they are being kept to say, look at you do and move how we want you to move. Right. And now they put on certain pictures on media. You know, you dance and they doen jou dance challenges. Sy skat jou hola as a girlie. Right. And sy doen die and sy doen die. But they are not showing the opportunities. It's like this book I read where, you know, when one look at the white community, they take their ladies now to wine farms and show them, look at this is what life is. Right. You know, you can have that land, that is your opportunity. But when one switch that script, you see that right on our phones, the music that we listen, the news, how they portray us, the movies of Manenberg, of our communities, is negative, man. It's negative. Correct. It's not showing these stories, these people that can bring that positive change. That's why your story is needed. But I want to thank you for this opportunity, this chance. Is there a message out there that you want to give for the people watching, the audience? And how can they come in contact with you if people want to support you? So, yeah, like ek het altyd messages in my lief is my message. You know, but moet nooit opgee nie man. Ek dink, you know, the one thing that is a good life lesson is that if God has woken you up today, you know, you're awake. As you do it. So that's not out it counts. You know, I've been working with drug addicts for that people have said, nah, kyk as fokol jy op die laaitjie nie. Sê hy's nog gedood. And then I can tell you, ek kan jou na die laaitjie, die een laaitjie van my, né? Hy ran sy eie planning company nou. Hy sê maar sy hele liewe gedestrooi, sy sisters verkoop nog altyd drugs. So, you know, hulle liewe is destrooi, die laaitjie, hy bly in Kenilworth, you know, so as hy nog gedood is met so mee, daar is nog kans. Ja, altyd. Daar's 'n Facebook page, Love Out Loud het 'n Facebook page, so jy kan either vir my daardie kontak of as jy my wil WhatsApp, kan jy my WhatsApp op 062 356 4101. Yeah. Cool. Here you have it. Thank you guys. We'll stay in tune to another episode of Podcast Up and Down. Don't forget to like, share, and subscribe. Thank you.